Hi, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons 4de kwartaal besig om te kyk na die dood om te sterf en ons toekomshoop. En ons is hierdie week by les 8, die Nuwe Testamentiese hoop vir 12 tot 18 November. Hierdie week se geëteksvers vind ons in 1 Johannes 5 vers 11 en 12 en dit lees soos volg. En dit is die getuienis dat God ons ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seun. Hy wat die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. 1 Johannes 5 vers 11 en 12 ek lees weer. En dit is die getuienis dat God ons die ewige lewe gegee het en die lewe is in sy seun. Hy wat die seun het, het die lewe. Wie die seun van God nie het nie, het nie die lewe nie. 1 Johannes 5 vers 11 en 12. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nuwe week se les en 'n nuwe dag en die geleentheid gee om die woord saam te bespreek. Ons bid hierdat U ons asseblief insig sal gee. U woord vir ons sal oopmaak en ons help om te verstaan wat die Gees vir ons wil sê. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Daar's hy, goeiemôre. Baie welkom by nog 'n bespreking van ons les. Ehm um, ek was weer vir 'n week, 'n bietjie meer as 'n week siek geweest met griep. En uh, soos wat jy gelees het, het liefie gekun my ma vir ons die les gedoen maar ek kon nie daarby uitkom om donderdag en vrydag te doen nie want as ek siek word staan al my werk en ek uh, moet ek weer alles opvang. So ek vra verskoning um, en baie dankie vir elkeen van julle wat gebid het. Ek is regtig baie baie beter. Ek sukkel nog met my longe maar ek het um, weer vir die derde keer antibiotika en cortisone en allerlei pille en strope en uh, ek sê ook baie dankie vir Uh, uh die mense wat vir my die essential oils gestuur het dit help ook regtig baie ek gooi dit sommer in my bad. Ehm um, so baie dankie vir julle gebede. Ehm um, die duiwel is definitief besig om my aan te val sodat hierdie boodskap nie kan uitgaan nie en dit gee my hoop om um, my maas het altyd nog al die jare vir my gesê as dinge goed gaan moet jy bekommerd wees maar as alles moeilik is dan moet jy weet die duiwel weet jy doen die regte ding en hy probeer jou keer. So ehm um, kom ons hou ons hoop op die Here selfs in hierdie moeilike tye en baie dankie vir elkeen van julle weer eens wat vir ons bid en vir julle bydrae, vir elkeen met die duimsopknot op die druk, julle kommentaar, julle mooi boodskappe. Dit bemoedig gemeens, baie baie dankie. Kom ons gaan dan nou na vandag se les toe en ons is by Sondag 13 November, hoop vir die hiernamaals. Hoop vir die hiernamaals. Nou daar's 'n Griekse ehm um, geskiedkundige met die naam van Herodotus. Ehm um, en ehm um, uitgelewe in die 5de eeu voor Christus. En die skryf oor 'n groep mense wat wanneer 'n baba gebore is, hulle vir 'n tydperk in rou ingaan. En hierdie rou was vir die leiding van wat, wat hierdie kind in sy lewe dan nou sou verduur indien hy volwassenheid sou bereik. En dit klink miskien na 'n vreemde ritueel, maar As hierdie wêreld al is waarop jy hoop, dan is daar tog logika daarin opgesluit in hierdie ritueel wat hulle gedoen het. Daar's advertensie in Amerika gewees klomp jare terug wat sê waarom nog lewe as jy vir net 10 dollars begrawe kan word. En jy weet dit is waar die lewe is werklik moeilik. Selfs al glo ons in God en in die ewige hoop, is die lewe baie baie moeilik nou kan jy jouself voorstel hoe moeilik die lewe moet wees as jy dan geen hoop het nie wat sal die doel wees van hierdie moeitevolle bestaan op die aarde een sekulêre skrywer of baie sekulêre skrywers het al kommentaar gelewer oor die sinloosheid van die mens se bestaan dat die mens 'n moeilike bestaan het en dan net doodgaan aan die einde van alles en hierdie besef is dit wat die hele mensweesprojek wat dikwels moeilik en vol hartseer is, onskynlik waardeloos maak. Iemand het geskryf en hulle sê ons is net stukkende bederfbare vlees met gebrokene gebrokkelde bene. En dis nogal gruwelig, maar weer eens is dit moeilik om met die logika hier te redeneer of daarmee te stry. As hierdie wêreld net wat hier aangaan jou enigste hoop is. Maar ons Ons het die Bybel se belofte van die ewige lewe in Jesus. En dit is die oplossing. Die hoop in Jesus en wat sy dood en opstanding ons bied. Ek I meen, watter ander hoop kan daar vir ons wees, want daar's niks in hierdie wêreld wat vir ons iets kan bied nie. Kom ons kyk na 1 Korintiërs 15 vers 12 tot 19. En dan word die vraag gevra, wat sê Paulus hier oor hoe naby Christus se opstanding aan die hoop op ons eie opstanding verwant is. Nou hieso sê hy in 1 Korintiërs 15 vanaf vers 12. As dit dan gepreek word dat Christus uit die dode opgewek is, hoe sê sommige onder julle dat daar geen opstanding van die dode is nie. As daar geen opstanding van die dode is nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is ons prediking vergeefs en vergeefs ook julle geloof. En dan word ons valse getuienis van God bevind, omdat ons teen God getuig het dat hy Christus opgewek het, wat hy nie opgewek het nie tenminste as die dode nie opgewek word nie. Want as die dode nie opgewek word nie, dan is Christus ook nie opgewek nie. En as Christus nie opgewek is nie, dan is julle geloof nutteloos, dan as julle nog in julle sondes. Dan is ook die wat in Christus ontslaap het verlore, as ons net vir hierdie lewe op Christus hoop dan is ons die elendigste van alle mense. Nou Paulus sê baie duidelik hierdat ons opstanding is onafskeidbaar verbonde, verbonde aan Christus se opstanding. As ons nie opgestaan het nie, dan beteken dit Christus het ook nie opgestaan nie. En as Christus nie opgestaan het nie, wat sê hy wat dan? Hy sê dan as julle geloof nutteloos, dan is julle nog in julle sondes. Want dan lewe ons ons gaan dood en ons bly dood vir ewig en dus dan alles betekenloos. Paulus stel dat alles in 1 Korintiërs 15 vers 32 so: As die dodene nie opgewek word nie, laat ons dan eet en drink want môre sterf ons. Nou indien dit al is wat ons het, as hierdie bestaan van koolstofgebaseerde protoplasma, proto proto as dit al is wat daar is en ons 'n moeilike lewe deur gaan oud word, dood gaan. Dan is dit al wat ons kry en dan is die lewe tog so baie sleg. Watter doel, watse nut is daar dan? Maar ons lees in Psalms and Daughters of God en Bladsy 349 die volgende, dit sê: Die hemel is vir ons alles werd. En as ons die hemel verloor, verloor ons alles. En dis tog baie waar want wat kan hierdie stikkende wêreld ons bied niks net hartseer siekte en lyding die vraag aan die einde van die dag dink na oor hoe kosbaar ons hoop en geloof is waarom moet ons alles moontlik doen deur God se genade om dit te onthou nou ons het gelees hierso in 1 Korintiërs 15 vers 12 tot 19 waar Paulus sê as ons nie opstaan nie dan het Christus ook nie opgestaan nie dan is ons geloof neteloe staan is ons nog aan ons sondes. Maar hy skryf verder en ek wil graag die gedeelte wat hy daarna geskryf het vir ons lees en daarmee afsluit. Luister net hoe mooi is dit hierdie versekering. Dis vanaf vers 15 van 1 vanaf vers 20 van 1 Korintiërs 15. Dit sê maar nou Christus is opgewek uit die dode. Hy het die eersteling geword van die wat ontslaap. Het wat aangesien die dood deur 'n mens is, is die opstanding van die dode ook deur 'n mens. Want soos hulle almal in Adam sterwe, so sal hulle ook almal in Christus lewend gemaak word, maar elkeen in sy eie orde as eersteling Christus, daarna die wat aan Christus behoort by sy koms. Kom ons bid. Hemelse Vader, ek kan nie dink hoe mense in hierdie wêreld moet deurgaan as hulle hoop net op hierdie wêreld is nie. Here daar's soveel mense wat hoop verlore is. Mense wat met hulle hande in hulle hare sit en geen toekoms sien nie want hierdie wêreld kan ons niks bied nie. En Here, dis U begeerte dat hierdie mense bereik sal word, dat hulle ook hierdie hoop op die opstandingsmoer wat moontlik gemaak is deur dit wat Jesus vir ons gedoen het. Jesus het gesterf op die kruis en sy opstanding uit die dode uit Here dat hulle ook daai hoop kan hê wat ons het. Want Here, wat kan 'n mens tog doen? Hoe kan 'n mens tog aanhou sonder daardie hoop? En Here, dankie vir daai hoop, waaraan ons kan vashou wanneer dinge so moeilik raak. Dankie, mosse Here, dat U ons nie as wese agtergelaat het nie. Dankie dat U ons nie net vergewe nie, maar dat U ons ook herstel. Dat U ons ook die ewige lewe gee in 'n nuwe hemel en 'n nuwe aarde waar ons vir ewig in vrede saammetee kan woon. Here, help ons asseblief om vas te hou aan daai hoop en mag ons daai hoop uitdra aan ander wat hopeloos is. Dankie ons o vader dat u my gesond gemaak het, dat ek baie beter is. Help asseblief, Here, dat ek gesond sal bly sodat ek u boodskap kan uitdra. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Nou, sy, baie dankie dat julle saam ons ingeskakel het vir vandag se les. Ehm um, en weer eens baie dankie vir elke duimsopknopie, vir elkeen wat kommentaar lewer en vir julle gebede en dankie ook vir elkeen wat 'n bydrae maak vir hierdie bediening. Tot volgende keer. God se rykese.